ek is George Barnard. Ek boer al van 2000 af op die Loskop skema. Baie mense sal dit ken as die area Marble Hall, Grobbesdal area. As mens vraag wat is sukses, dan sê ek sukses is eintlik as mens uitvind die dag eintlik wat jou skepingsdoel is en dit voluit begin uitleef. En dis eintlik ons passie wat ons elke dag na strewe is om te probeer dit behaal wat ons eintlik graag wil doen en wat vir ons lekker is in die lewe. In 2009 was ek aangewys as jongboer van die jaar vir TLI Suid-Afrika. Aangesien Manito een van die borge van daardie competitie is, was ons bevoorreg geweest om die fabriek in Frankrijk te besoek. En moet ek sê, met my besoek aan die fabriek was het vir my insiggewend om eindelijk die product te sien, hoe hy werk. In die hart van die saak het ek tot die besluit oorgegaan om my eerste Manito te koop. Min het ek besef dat dit een van my belangrikste toerustings op my plaas sal word. In so'n mate dat ek, op waar ek vandag huidiglik is, nie kan boer sonder 'n Manito op my plaas nie. Elke dag van die week gebruik ons die Manito. Het sy dit dan nou is om aardappels te plant, het sy dit is by die mielievertakking, iedere van my vertakkings het ek 'n Manito nodig. Dit het ook gevolg dat ons alles nou begin in balk hanteer. So dit skakel ongelooflike hoeveelheid arbeid uit wat in die verlede moes gebruik geword het waar ons goed nou in balk kan hanteer. So in iedere elk van my facette van my boerdery is 'n Manito onopwonde noodzakelik. My name is Shepard. I'm the operator for the Manito for 6 years here on Morgan Trading. On this farm, this machine, it helps me to do many jobs with one machine. I'm gonna use the forks to pick up the pellets and the grates, and then I'm gonna use the bucket to move the soil. Thank you, Manito, for making my job easier. In boerdery in Suid-Afrika is ons eintlik in 'n baie unieke posisie. In die sin dat ons is prysnemers in Suid-Afrika. Dit het tot gevolg is dat daar baie min faktore is wat kan bydra tot jou winsgewendheid in die boerdery. En produktiwiteit is onopwonde een van die grootste faktore in landbou in Suid-Afrika wat kan bydra tot jou winsgewendheid. So dit was vir my baie belangrik toe ek gekyk het na Manito om te dink produktief, hoe gaan dit my in my boerdery help om meer produktief te wees? Om dieselfde operasie of dieselfde taak wat verrig moet word in 'n baie vinniger en teenoor laer koste effektiewe manier te kan verrig. Want op die einde van die dag, as ek my produktiwiteit kan verhoog, kan ek koste verlaag en wins verhoog. En ek was verstom tot die produktiwiteit wat Manito kon bydra. En moet ek sê, is dat ek in iedere toerusting wat op die plaas is, 'n koste-komponentverdeling elke jaar doen om te besef, wat kos die stuk toerusting my per uur, per jaar, wat ek om gebruik. En moet ek sê dat het onomwonde is dat Manito onder die laagste 2 toerustings op die plaas is wat koste per uur per jaar betref. So die ure wat hy opsit per jaar, teenoor dit wat hy inbring, is dit 'n baie, baie bekostigbare toerusting. Morgan Trading sal nooit in sy hele bestaan sonder 'n Manito kan boer nie. Manito is onopwonde 'n produk op ons boerdery wat ons nie sonder kan klaarkom nie.